Ons het nou net hier afgedraai van die teerpad af. Soos op pad Mokala toe. Het voel asof het nou begin. Mense eers die grondpad vang, dan begin dinge verander. Op die teerpad is dit nog dorp en is nog klomp karre en al wat 'n ding is. Maar kyk net hierso, kom ek draai hom gou bietjie om. Kyk net hierso. Al hierdie bome, Mokala, die Tswana naam vir 'n kameeldoringboom. Kyk net al hierdie kameeldoringbome, springbokkies hier tussen hulle al wat 'n storie is. Het voel vir my ons is nou op pad in die bosse. Ja, hierdie grondpad is vrek sleg. Hy is nooit goed nie. Maar ja, daar is sekere tye van die jaar wat hy erger is as gewoonlik. En ek is bevrees ons is in een van daai tye. Maar maak nie saakie. En lekker wees. Sien baie uit na die terapie. En ek wys vir julle soos wat ons deurgaan. Baie opgewonde. Net hierso voor begin Mokala se gronde. Kyk net hierdie pele op die boom. Hier begin Mokala se gronde. Maar hier's groot stukke in die park wat uit die aard van die saak nie paadjies het waar mense kan ry. So daar moet ook maar plek wees waar die mense kan kom nie. Die diere vrede het, dat hulle kan wy en aangaan met hulle dinge. Maar daar staan die bordjies nou reg agter die boom hier voor. Maar hierso hier begin Mokala se gronde. Ons is in Mosu se kant. Baie lief daarvoor om hier in te kom in die oggende. En ja, gaan gou inteken. Sien ek julle binne. Nou ek wil nou net vir julle sê, ons het nou ingeboek hier by die hek aan Mosu se kant. En Simon het ons gehelp hierso. En so waar as vet, dis min dat jy iemand kry soos ou Simon hier. Hy het nog trots in sy werk, die man. As jy hierdie video kyk, stuur vir Simon of vra vir Simon as jy by 'n plek kom hier by Mokala. Simon is regtig iemand met wie jy kan werk. Vriendelike, beleefde ou. Regtig, Simon, dankie. As jy hierdie video ooit sien, dankie vir jou. Dis sulke mense wat 'n ou se ervaring sommer verander. Jy is die eerste, jy is die point of entry, jy is die eerste ou met wie ek in aanraking kom in hierdie park. Jy verander my opinie oor hierdie park. Nie dat dit negatief was of ietsie, maar jy maak dit sommer dat ek meer uitsien daarna. Dankie vir die trots wat jy in jou werk het. Ek wen daar op 'n blou wildebees. Kan vir julle die foto's opsit wat sy nou neem. Die spreekwoord sê die oggendstond het goud in die mond. Kyk net wat doen daai sagte oggendlig aan fotografie. Kyk net hoe blink hierdie Chesapeace. Dis net vroegoggend en namiddag wat jy dit kry. So is definitief die moeite werd om vroeg uit die bed uit te kom en die glorie van die natuur te aanskou. Kyk, ons het nou klaar afgehak. Hier staan die wa met sy sonpanele. Man is bietjie aan die bou hier. Hy het nou sonpanele bo op die dak. Die wa. En dan die guy los is wat ek inplak daar een kant. So, kom ek wys net gou vir julle hier. By sy gewone, daar waar sy gewone krag inplak, het ek nou net so 'n dingetjie bygesit.
waar sy sonkrag kan inplak. Ja, ons gaan nou so 'n paar draaie ry. Jy mag eers 2 uur ingaan by die kampplekke, by die staanplekke. So ons gaan nou Stofdam toe. Ons gaan nou vriende van ons daar kry. En dan kom ons so 1 uur, 12 uur, 1 uur se kant gaan ons terugkom. Kom maak ons weer. En dan gaan ons campsite toe. Ek wys vir julle as ons daar is. Ons het besluit om hierdie winter se stilte met julle te deel. Te kom wys hoe lyk dinge hier in die winter. Die wildlewe is in die winter net so aktief soos in die somer. Maar 'n mens neig om meer wil te sien in die winter, omdat hulle so 'n bietjie meer beweeglik is. In die somer, deur die dag, wanneer dit warm is, dan neig die diere om daar onder 'n boom te loop, staan of lê. Jy het altyd in daai skade wees en jy sukkel om goeie foto's te kry, as dit die geval is. Maar in die winter neig hulle weer om eerder in die sonnetjie te beweeg, so jou beligting op jou foto's en goed is net soveel beter. So ons is baie lief daarvoor om in die winter uit te kom. Is 'n bietjie koud in die aande as jy slaap. Ek sal vir julle wys as ons nou kamp opgeslaan het vanmiddag en so aan hoe en wat en waar. Dit is maar vry koud in die nagte en veral hierdie staanplek is naby aan so 'n pannetjie wil ek amper sê met 'n watergat in die binnekant. So daai enige plek waar jy so bietjie afsak, 'n bietjie 'n laagte kry as die temperature daal baie vinnig in die winter daar. So ons maak vir ons reg vir die ergste. Ons het dik baadjies en klomp oud om vuur te maak en al die klas van goede, klomp komberse en alles. Maar ons sien uit, dit gaan lekker wees. Die winter het sy eie mooi. As jy kyk na die veld, die gras en die goede rondom jou, winterveld is bossieveld. So die gras, dit is alles nou vrek geryp. Hulle uit daai tipiese, daai vaalkleur wil ek amper sê, wat 'n leeu of 'n ding nou weer mooi kan inblend. Nou hier is glad die leeu's nie, so dit is nou hier relevant vir hierdie oefening, maar dit is maar alles deel van die natuur se ding. Die bossieveld is nou weer baie pertinent in die winter. Hier in hierdie area is die grootste 2 bossie soorte wil ek amper sê, is maar die Karoo bossie en die Handambos. Ja, ons is nou in 'n nasionale park, so ek mag nie uitklim nie. So dit gaan moeilik wees om nou vir julle te wys die verskille tussen die goede, miskien op 'n latere videoetjie. Maar jou Handambossie is eintlik maar dis die mooier een van die twee. Hy het so helder groen, terwyl die Karoo bossie so vaalgroen het. Maar jou Handambossie is nie so voedsaam soos die Karoo bossie nie. Karoo bos is maar eintlik die ding wat die diere voed in die winter. So ja, is interessant hoe die natuur verskil tussen somer en winter. Is dieselfde plek, maar 'n paar goede werk anders. So dis alles deel van wat die natuur vir my so interessant maak en lekker maak om dit te sien en deel te wees daarvan. So as 'n mens hierdie verskilletjies begin teweegbring. 'n Ander ding natuurlik van Mokala wat uniek is hierdie doringboom. Groot ou kameeldoringbome. Ek gaan vir julle wys soos wat ons deur gaan. Ek gaan probeer afneem oralster soos ons gaan. Maar die plek is bekend vir sy kameeldoringbome. Die hoeveelheid daarvan en die pragt daarvan wil ek amper sê. Wat 'n uitsonderlike voorreg. Wat julle hier sien is 'n African spoonbill. Hierdie gronddammetjie lê tussen Mossoo Lodge en Stofdam Birdhide. Dis definitief nie 'n algemene sighting in hierdie geleedere nie. Ek het groot geword in die Noord-Kaap en dis die eerste keer dat ek 'n African spoonbill sien.
is nou nog op pad daar na die watergat toe. Maar ons sien nou hier in hierdie so droë loop daar na die watergat. Hier loop nou kameelpere, hier's buffels, elande, gemsbokke, springbokke. Hierdie kameraatjie kan nou nie so lekker zoom nie, so julle sal nou nie alles sien nie, maar daar tussen daai bosse is dit roffel. Alles is nou so stelselmatig in die algemene rigting daar van die watergat op pad. Ek dink ons gaan 'n belovende sessie hê daar by die watergat. Hierdie bome gee nie net skade weer nie. Dis kos vir sekere diere. Dis 'n woning vir sekere diere. Kyk net hierdie volgende ene met die voëlneste in. Natuur bly maar net wonderlik. Draai ons nou in na die Stofdamberg daar. Ons hoop om 'n klomp diere hier te sien vandag. Ek glo dit gaan die geval wees. Ons is so 'n bietjie later oggend nou. 10 minute oor 10. Kyk net al hierdie doringbome hier rondom ons. Ek gaan julle nou 'n interessante dingetjie wys. In hierdie dorre, droë wêreld groei die mos op hierdie boomstamme. Hier kan jy al klaar begin agterkom in die plante groei. Hier moet water wees. Hiervoor, kyk hier rondom ons. En hier is geen ander voertuie nie, so dit is 'n goeie teken. Kom ons kyk wat sien ons hierso. Hier is al 'n plek waar ou kan. Hier is 'n toilet. Dan stap jy nou hier met die gangetjie af, hier onder die boom stap. Kom, weet julle nou hoe slim is die mense? Daar sê julle, die hak kan steek. Kyk hoe lyk hy. Ander mense sê dis 'n wit hak. Die doring is wit. Maar wat weet ek nou ook maar. Maar kyk net wat vir my die interessantste is van die goed nie. Die son val nou sleg, maar ek wil vir julle wys. Kyk hoe sit die mos op hierdie goed. Kyk net hier. Dis mos daai. So oral op hy stam in die skaduweekant. Sit hy reg oor. En is verskillende soorte. Kyk, hy is 'n bietjie groener as hierdie. En hy groei ook anders. Jy weet nooit wat vir jou wag aan die ander kant van hierdie gangetjie nie. Is altyd opgewonde om hier af te loop en te wonder wat wag vir jou aan die ander kant van hierdie deur. Stofdamberg daar. As ons maar geweet het hoeveel diere ons hier sou sien vandag. Ek hoor letterlik die voetstappe van die dier wat ook al dit is hier langs ons, maar ek kan hom nie sien nie want hier's 'n boom tussen ons. So nou geduldig wees. Dis die groot ding. As jy van natuur lewe hou en natuurfotografie spesifiek, selfs jag, jy moet leer om geduldig te wees. Geduld is die groot ding. En dis nie altyd so maklik nie, maar ons moet daarbey aanpas. Ons is in die natuur. Die natuur is in ons. So dit kom nie van self, jy moet konsentreer om dit reg te doen. Ja. Maar ons sit lekker hier, kom ek wys gou vir julle. Daar is het wenda. Daar. Die kamera en alles. Ons is gereed. Hulle moet net kom. Ek hoor die beweging. Hier is voertuie hier buite. Ons gaan nou nog mense sien. Ons gaan nie om mee. Maar ek kan ook maar die diere sien wat ons sien. Dis nie 'n pyn.
Die natuur het nie lessies nodig nie. Hy gaan sy gang van self. Die diere weet, instink. Daar waar water is, sal altyd diere wees. Water is die natuur se lewe. Dit bring lewe. Dit gee lewe. Dit is lewe. Diere, mense, plante, als het water nodig. Vlakvarke, buffels, kudus, rooihartbeeste, waterbokke. Noem 'n dier. Jy kan nie daarsonder nie. As jy geduldig is hier, ervaar jy die pragt van die natuur in sy volle glorie. Van hier af is ons terug Mossoo Lodge toe, waar ons die wa gehak het, daarvandaan na die Mochwedi kampterrein. Hier het ons opgeslaan en gereed gemaak vir 'n ijskoue nag. Bly egter die moeite werd. Diere kom drink by jou water. Kyk net hierdie round. Ek sit met 'n beker koffie in my een hand en neem hom af. Wat 'n voorreg om so naby aan die natuur te wees. Ons het besluit om die Matopi Loop te gaan deurry voor sonsak. Hierdie deel van die park is bekend vir sy witgatbome, rooiveld, renosters, rounds en chesapeace. Weereens het Mokala ons nie teleurgestel nie. Dit is vir my moeilik om met gewone woorde te probeer verduidelik wat hierdie rooi paaie aan 'n ou se gemoed doen. Hierdie is vrede. Hierdie is rus vir jou siel. Hierdie is kos vir jou binnekant. Alright, so hier is ons op pad terug. Ons het klaar opgeslaan, klaar alles gedoen. Ons het hier by Mochwedi gekamp, gisteraand by die kampterrein. Vanmôre gou so 'n draaitjie gery hier agter die Chesapeake Loop. En nou is ons klaar opgeslaan, alles is reg. Waar is gehak? Ons is op pad terug. So ons gaan nou eers hier 'n draaitjie ry nog in die veld. Probeer soveel as moontlik tyd opmaak hier in die park nog voor ons huis toe gaan. So ons plan is, ons beweeg nou hier agter deur na die Birdhide, by Stofdam Birdhide. En as ons klaar is daar, ons gaan dalk daar 'n piknik of 'n dingetjie doen. En afhangend van hoe die diere en die goede lyk, gaan ons daar vanaf dalk nog 'n loop of 2 doen daar aan die linkerkant van die hoofpad. En dan wil ons beweeg aan na die piknikplek in daai grasvlakte. Ek weet nou nie wat is daai piknikplek se naam nie, maar ek sal vir julle wys as ons daar is. So daar 'n middagete doen en dan terug beweeg huise kant toe. So ja, maar ek sal vir julle sê dit was 'n fantastiese tripie so ver. Baie wild gesien, bittermooi foto's. Ek sal vir julle wys op 'n stadium het ek 'n kudubil afgeneem wat sy horing so in die modder druk. Bittermooi, is nie goed wat ou elke dag sien nie.
spoonbill. Ek het nie eers geweet daai voël kom hier voor nie. Ek sal 'n fotootjie opsit op die video, laat julle sien hoe lyk hy. Dink die ding wat dit vir my die beste maak van alles is die hoeveelheid wild in terme van spesies wat ons hier raak geloop het met hierdie trip nou. Ons het nog nie renosters gesien nie, maar ons hoop om hulle nou aan die ander kant van die park te kry. Ons het nie veel tyd spandeer daai kant nog nie, maar vandag is die plan om nou daai kant bietjie tyd te spandeer. Maar regtig waar baie wild gesien. Baie skaars ding hier is die Inyalas. In die jare wat ons hier kom, het ons nog nooit Inyalas raak geloop en vragtig, ons het gister 'n trop van hulle ook by mekaar gekry. So ja, neushoring, voëls, ek sal vir julle al die foto's en dalk korter videogrepe van dit insluit by hierdie langer video, sodat julle kan sien die goede. En ek natuurlik, ek wat Herman is mal oor hierdie rooi veld. Die agterste gedeelte hier waar Mochwedi die campsite is. Ek geniet dit verskriklik hier, dis koppies, dis hierdie rooi paaie, rooi veld, baie doringbome. Hierdie tipiese koppieveld wil ek amper sê. Dis bitter mooi. Ou moet fyn kyk as jy hier ry, want jy goeie staan by jou en dan weet jy nie van hom nie. Maar beslis die moeite werd om tyd hierdie kant te spandeer. Hier's ook 'n piknikplek of 2. Ou kan lekkere dag hier deurwerk. Aan die ander kant het jy groter ooptes, grasvlaktes en so aan, wat ook mooi op sy eie manier is. My moeilikheid daar is net, omdat dit so groot oop vlaktes is fotografie moeilik. Hier waar dit dig en ryg is, wil ek amper sê dig toegegroei, sien jy die diere naby aan jou. Daai kant sien jy hulle ver. Jy sien deur is 'n valkol en as jy hom afneem en inzoom, dan sien jy ook dit moet nou 'n renoster wees daai. Ek is nie baie mal daaroor nie. Nou julle sal nou nie sien met hierdie klein kameraitjie nie, maar hier waar ek nou ry, hier loop springbokke net regs van ons. Net 'n eentjie verder in die koppe, daar staan elande. En 'n eentjie verder het ons vanoggend toe ons gery het ons kudu's gekry. Hier was nou net rooihartbeeste aan die linkerkant van ons gewees. Hier is 'n magdom wild en die goed is naby aan jou, hulle is by jou. So ja, kom maak 'n draai hier by hierdie park, dis regtig die moeite werd. Ek kan vir julle sê, dis elke nasionale park het 'n bekoring van sy eie. Was nou al in 'n paar van hulle gewees. My plan is, deur my lewe wil ek graag by hulle almal uitkom, ek en Wenda. Dit sal nou nie volgende jaar of jaar daarna wees nie, maar oor ons leeftyd sal ons moeite doen om by hulle almal uit te kom. Maar ek moet vir julle sê, die kampplek hier is besonders. Jy sit by 'n watergat met jou koffiebekertjie in die hand, kyk hoe 'n blouwillebees kom water drink. Ons het nou letterlik vanmôre terwyl ons opslaan, kom drink 'n blouwillebees water. Daar's bobiane, apies, al wat 'n ding is. Daar's soveel om te sien. Dit is al wat ek vir nou wil sê. Kyk nou net gou hier, so ry ons nou. Hier is al ons groceries, daar is Tracks for Africa. Hier is ons die radio, wat ons mee praat. 10 is hulle is hier agter ons in 'n bakkie. So ons is in radioverbinding met mekaar. Zonbrilletjies, man het 'n bietjie koffie nodig, hier so ver ry. En dan natuurlik iets waarsonder ons nie kan gaan nie. 'n stukkie droëwors. 'n Stukkie droëwors van Beefmaster. Ek bestel hulle daar by iBeef. En hier is die plek waar die diere krap wanneer dit juk. Jy kan sien hoe sy bas al afgeskuur. Hier's klomp spore, mis en goed hier rondom.
Hulle gebruik hom. Hierdie boom laat ding my aan 'n spookstorie. Nog 'n ding wat baie kenmerkend is van hierdie area, kyk hier is nou tussen 'n klomp 3 dorings, maar die witgatboom veral daar by die Chesapeake Loop en daai goede aan die agterkant van die park is baie volop. Ek hoop julle kan daai kenmerkende geluid van hierdie neushoring voorhoor. Hier is kameeldoring piknik site. Ons is hier gou gestop. En ons maak nou eers middagete. Ek leenetjie. Meer vir ons broodjie. En ek het 'n saak hier van die bord. Dit gaar maar. Ek weet nie eintlik wat ek doen nie. Ek gaan maar kyk. Kijk jy hier is drink of choice. So loop ons tyd uit. Ons sien net die tekens, ons sien nie renosters nie. Ons sien mis, ons sien spore. Maar ons kry nie vir hulle nie. Hier waar ons nou ry is die veld verskriklik ryk en toegegroei. Ons kan maar net hoop dat ons nie by iets verby ry nie. Is hulle gewaar iets? Ek sien hier renosters op regterkant. Ja mense, ek weet nie of ek beter renoster foto gaan kry vir julle nie. Maar daai twee goede wat daar lê, dit is definitief renosters. Groot moeilikheid is nou net, hulle is ver. Dit is seker so 300 meter plus van waar ons nou is in die pad. Maar ja, hopelik kry ons beter is, maar ons trippie staan nou na sy einde toe. Ek sal nie my geld daarop sit op hierdie stadium nie. Maar daar lê hulle. Op hierdie stadium was my geloof maar min dat ons nog renosters sou sien. Ons was baie naby aan Lilydale Hek waar ons uitgegaan het. En ek het nie geglo dat ons nog sou sien. Dit wat daar lê is wit renosters gewees. Maar ja, Mokala bly verbaas my. Ek sê dit oor en oor. Hulle praat mos nou van die park waar die bedreigde spesies 'n tuiste vind. Wat hier lees is Chesapeake. Hy is ook een van die vinnigste boksoorte. Soos die Engelsman nou sê, antelope. Hierdie wat hy so vol modder is wat hulle doen, hulle rol rond in die modder en goeie, dit help vir vliee en vir goggaatjies en allerhande goetertjies. Maar hy, die ou lê nou rustig en slaap toe ons hier aankom.
Ons het hom nou wakker geraas. Hoop hy is te kwaad vir ons. Hier staan die kudu balletjie by ons. Dit is lekker en eet, lyk my as 'n kreetak hy wat daar uitkom. Kreeboomtak. Is die ou. Jong balletjie. Dis vir my opvallend hierdie kudus. Als wat ons gesien het. Hoe rankgat maar is hulle. Hy het al redelike horings, maar hy het nie veel lyfie. So ons wonder nou die hele tyd wat staan hierdie klomp blauwille beeste so almal op een kol. En nou sien ons, dit gaan oor die kossies al onder die lek. Lyk my as 'n soutblok uit wat hulle daar aan die lek is. Pure kleintjies tussenin. So al die hoofroetes in die park is dan almal uit so 'n grys laagie op, wil ek amper sê. Nou het maar so hier en daar 'n slegte skurwe kolletjie in en so aan. Maar as jy in die loops uitgaan, dan raak die ding skurwer, wil ek amper sê. Maar op die hoofroetes is die pad eintlik heel alright. Hier kan jy met 'n kar ry. En as jy dink alle hoop is verlore, gebeur so iets. Wat jy hier sien is 'n swart renoster in die natuur met beide sy horings, geen tags in die ore nie. Dit is die natuur. Dis die buitelug. Ek weet nie wat is die woord vir epic in Afrikaans nie. Wat 'n voorreg. Mokala, jou eyster. Een dag in 'n kwessie van 'n uur sien ons die wit renoster en die swart renoster. Ja, die wit renosters was eintlik maar net 'n valkol. Ek is seker daarvan as ons bietjie meer tyd gehad het om daar te spandeer, sou ons dit beter kon sien. Ongelukkig was dit tyd om te groet. Die huiswag, die werkwag. Ons was op pad terug. Soos altyd is Mokala weer 'n onvergeetlike ervaring. Ek is baie dankbaar vir die geleenthede wat ons gehad het, vir die wild wat ons gesien het, vir die kamp, vir die rondry, vir alles wat ons kon sien. Laat 'n ou maar net weer klein voel as jy al hierdie dinge sien en ervaar hoe die natuur aan mekaar gesit is. Ja, dit is nie iets wat 'n mens sou kon maak nie, hoor. Ons is op pad terug. Ons gaan nou hier voor by die hek stop. Net ons radio's uitruil, vleis en goede wat in die huiskaste is, uitruil, ons tien is hulle, en dan vat ons die pad aan huis toe. Ons naweek is amper verby. Dis asof die wild ons kom groet. Mokala stel my nooit teleur. Ons het 'n klomp footage gekry, ons het 'n klomp mooi materiaal waarmee ons kan werk. En ons het 'n naweek vir die boeke. Ons het iets wat ons geniet het. Ons het lekker ontspan hier in die veld. Enigste ding wat my nog altyd ontstel is die geroep van die jakkalse hier. Ek is nou so in die omgewing van 12 jaar weg van die plaas af. En wat ek in die dorp bly, ek het geen belange op enige plaas of grond of enige ietsie, maar die geskree van 'n jakkals gee nog steeds vir my koue rillings. Ek sal dit nooit in my lewe afleer nie. Ander mense sê dis die gevoel van vryheid. Ek sê Round bul hier op regterkant waar daar onder die bome lê, so 100 meter weg, so omtrent op 3 uur se kant by my nou. Alright, daar hoor julle nou uit die pertebek. Die wild is oral.